Goeiedag agter kykers, ons is bly dat ons weer saam met u ontmoet in hierdie opname van die program Godsdiens en die Koerante, wat uitsaai op Homebase TV vanuit die Kaap. Homebase TV is 'n onafhanklike Christelike kanaal. U kan kry deur middel van 'n dekodeerder, of u kan kry deur middel van screening. U tik dit in daar homebasetv.org.za, en dan druk jy TV, as jy selfoon het, 'n slim selfoon, druk jy daar op die TV, dan begin dit daar speel, of op die rekenaar kan jy dit ook kry. Ons is baie bly om vanaand hierso te hê, van Maurits. Welkom Maurits, bly jy is hierso? Baie dankie, is 'n voorreg om hier te wees. Ja, bly jy het veilig gery hier, al die dinge? Nee, ons het eintlik saam gery, maar ons het saam veilig gery. Ja, nou ja. Ons gaan aan waar ons laasweek opgehou het in hierdie Koerante, Mail en Guardian in sy paasnaweek se God Edition, noem het die God Edition, waar hy kyk na verskillende, nie christelik nie, maar godsdienstige onderwerpe, vanuit 'n sekulêre oogpunt, vanuit 'n ongelowige oogpunt, en sy kommentaar daarop. Nou die volgende een wat ons hierso na kyk, hierna is hierdie ene interessant. Die opskrif is hierso, How to catch a man on the run. Thabo Beste's escape from jail shines the light on 146 people wanted for rape and murder. Now let's say so, now after staging his death and escaping from Mangwang Correctional Services in May 22, authorities are once again hunting for Beste. This time is believed to be accompanied by celebrity doctor Nadifa Makudumana and possibly a child. Die storie hierso is, hy was in gevangenis gewees vir moord en 'n klomp dinge daar, en toe is hy dood in die gevangenis. Hy is verbrand in 'n ongeluk, maar toe later vind hulle uit, nee, dis alles soos in Engels sê, nageboots gestage, nee? Hulle het 'n ander lijk ingebring daar, en die het verbrand, en hy is uitgesmokkel daar, en 'n lang storie is wekeliks in die koerante daar. Ja, wat sê hulle daar oor sy hele storie? Ja, ek het 'n opvolg hier, so die vorige berig was tussen 6 en 13 April, en die een is nou 15de April, en het sê, SA se Lazarus weer in hof na hy ontsnap. Die Lazarus van die Mangwan-tronk in Bloemfontein het met 'n selfversekerde houding in die beskuldigingsbank van die Landdroshof in die stad gestaan en touwtjies probeer trek in die verrigtinge. Ja, maar die verskil is, hy het nie self opgestaan nie. Andere het hom kom daarso uithaal daarso. So, maar is interessant die parallel, nee, nou word gesien as ons land se laaste staan net al uit die dode uit, maar alles was gekook en verbrand en verbrande lyke. Ja, ek dink is interessant en wat ons ook nou gaan raakloop ook weer later in dieselfde koerant is hoe die mense wat hierdie goed skryf is baie bewus van Bybelstories en Bybelprofesieë, en so kan hulle hierdie name nou in die stories inbring. En ja, hulle glo miskien in die dinge nie, maar hulle is bewus van die dinge. En eintlik sê hulle 'n probleem in Engeland deesdae is dat die kinders word nie meer geleer hierdie basiese Bybelverhale en basiese Bybelstories nie, soos hulle word eintlik half met 'n blank groot, soos hulle kan nie al hierdie parallelle maak en illustrasies doen daar nie, want dit is nie daar nie, dit is hulle verstand nie, hulle ken dit nie. Maar interessant al die tipe dinge. Die volgende berig wat hulle so het, en in die koerant, nou kyk, daar bo op die bladsy is, God is everywhere, en dit is nou hulle thema vir al die berigte hierso in die koerant, en God is everywhere. En hierdie lyk my so half en half bietjie redaksioneel geskryf, dit gee 'n oorsig, dat sê, divine boundaries exist in secular South Africa that invokes her, met 'n hoofletter H. En aardig hierso het hierdie skrywer, nou lyk my hy maak die
die godheid feministisch, dis mos nou die nuwe inding, jy kry al die NG kerk vroulike dominees wat elke keer praat van haar en God as feministisch wil voorstel ensovoorts, dit gaan nie baie goed af by baie mense nie, en ek weet nie van waar hy, van wat 'n invalshoek hy kom nie, maar dit is wat hy nou daarvan praat. Nou sê dit die son, hè, the country is hyper-religious, but has prided itself on not talking politics at the church table. Ja. Dan begin het, God is everywhere in South Africa. Dit was mos nou 'n sekere tema wat hulle gedink het hy opskryf. She resides in the national anthem. Kyk nou weer, hierdie persoon probeer nou 'n God as vroulik aandui, terwyl dit nie volgens die Bybel so is nie. Ja, God is nie manlik of vroulik nie, en God het seker manlike en vroulike eienskappe, maar God het gesê, jy moet hom aanspreek as 'n man, ons vader nie, ons moeder nie. Soos 'n mens moet 'n bietjie versigtig wees konsekwent, en daaroor dink ek, as die Bybel sê, ons Vader gebed, ons Vader hou daarby. Moenie nou probeer God 'n moeder maak nie. The very first line, the Nkosi Sikelel Africa calls for her blessing. One stanza down, she is sought for her protection. In the next, it is proclaimed the calls are ringing out from heaven. 3 different languages united in their faith. Ja, ek weet, ek sal moet gaan opkyk hier so Nkosi Sikelel. Praat dit van God as vroulik? Of is dit hy wat nou so sê? Hy maak my verward, hy verwar my nou hierso. Ja, en ek het al gehoor, baie mense wil nie die liedjie meer sing nie, juis oor hulle sê, maar die God waarvan gesing word, is nie dieselfde God wat ons in die Bybel van leer nie, maar ek nog nooit gehoor hoe die mense sê, hulle verwys na 'n vroulike God nie, so dit kan of die skrywer se insette wees, of dit kan die liedjie werklik wees. Ek dink ons moet maar 'n bietjie navorsing gaan doen oor die enetjie. Ja. So die stuk gaan verder en dit sê, God is invoked at dinner tables around the country each night, whether through Christian or Jewish prayer, or the breaking of bread at iftar during Ramadan this month. The percentage of the population with a holy inclination, survey data tells us, is at the unanimous majority. In one of our darkest hours at the onset of the COVID-19 pandemic, President Cyril Ramaphosa obliged religious leaders and called for a national day of prayer. He declared, I call on our people to offer a prayer and a thought for the protection and healing of our land and its people from this disease. Ek onthou daai aand nog goed, ek dink dit was omtrent die heel eerste inperking wat hy afgekondig het in 2020, toe hy sê, almal moet saamkom, ons almal moet saamkom bid, en ons moet nou ek dink het amper neergekom op wat hy gesê het, maak nie saak wat se God jy aanbid nie, aanbid net na 'n God toe, dat ons moet beskerm word. Na 'n opperwese. En ek dink dit is baie goed, ek sien geen probleem daarmee, dit is afgesien wat hy nou glo, dit is 'n beginsel, né? Verhef jou stem na die opperwese daar. So ek ondersteun daardie beginsel, ja. Dan gaan hy aan, but his emphasis was more fostering solidarity than appeasing a deity. Ja, met ander woorde, hy wil die land saamvat in hierdie bedreiging van COVID eerder as om 'n God te aanbid. Nou okay, dit is sy interpretasie, ek weet nie, maak dan nie saak nie. The insinuation being that we are a nation connected spiritually, despite our inability to always articulate that spirituality through the same chorus or institutions. The Mail and Guardian's God edition, which is published each year at this time, was founded on that premise. Jy sê, hier bevestig hy, elke jaar het hulle 'n God edition, en dit is interessant om te sien wat hulle mee uitkom in hulle God edition daar. In this context, it is remarkable that God has never penetrated deeper into our political framework. We have churches that are powerful, wielding great influence, yet none can claim to have diverted us off the secular path. Our state bows its head at the altar of liberalism and rarely allows it to be turned. Religion has never done well at the polls.
When the African Christian Democratic Party captured 1.6% of the vote in 2004, it represented the best performance that a faith-based entity had ever had. Similarly, Al-Jama'ah's 0.18 and the capture of a single seat at the last national election was seen as the landmark moments for the Muslim party. What distinguishes both parties is that they advocate for policies based on religious doctrine, something against which the South African electorate has clearly spoken. This is not to say that it does not identify with politicians on the same faith lines as themselves. Ja, ek weet nie of hy heeltemal korrek is as hy sê that's based on religious doctrine nie, ek sal amper sê based on religious values. So dit kan daar 'n bietjie verskil, maar dit is baie interessant, ja, ons is so groot godsdienstige land, maar die partye wat direk sê hulle is godsdienstig, kry nie eintlik baie steun nie, dit is nogal 'n interessante opmerking daar. Dan gaan hy aan, writing in the conversation earlier this year, David Jeffrey Swickard argued that the ruling ANC had the perfect winning strategy by offering a mix of religious rhetoric and a secular policy agenda. Ons het ons laasweek daarvan gepraat, die beginsel van hulle om godsdiens te meng daar met sekulêre beginsels is a perfect winning strategy. Jy weet, hou die godsdienstige mense gelukkig en sovoorts, maar wat is hulle gevolge daar? Ja. It was able to cast its net wide, securing the support of a deeply political nation that still valued Sunday worship. The ANC has offered its ear to the Word of God for much of its century-plus existence, even though a chunk of that history is tethered to the South African Communist Party and socialist atheism. The church always found its way back into the fold. Ja, met die ANC is die kerk, nou is dit omdat hulle kerklik oriënteerd is, of is dit maar net vir politieke gewin, of wat is die vraagteken, né? Albert Luthuli, the ANC president between 1952 and 67, was a well-known Christian minister. Oliver Tambo, his successor, told religious leaders in Lusaka in 1987, our founders were church men and women, and that link has never been broken. More recently, proudly Pentecostal Jacob Zuma has given us the indelible image of a leader on his knees at the mercy of blessings. We must presume God, once again, did not interfere to answer his prayers and preserve his presidency. Ja, nou ja, mens moet, as jy God aanroep, dan moet jou lewe 'n bietjie in lyn met God se riglyne wees. Dan gaan hy aan. Only a year later, the party, effectively dismissing notions of a turning point, produced the RDP of the soul. The discussion document was ruthless in its caustic assessment of religious leaders while condemning Christians who sully the ANC's interfaith philosophy by refusing to find common ground with Muslims, Hindus, Jews and African faiths. Ja, jy kan nie altyd net dieselfde basis hê nie. To what extent the church has flitted in and out since then can only be debated. But God, by any name, has been thoroughly warned of fiddling with policy. Ja, jy wil nie God of goddelike beginsels of wat ook al, nie. Jy wil jou beleide hê en afdwing daarso so, en jy sal maak wat jy dink daar in die politiek, en God moet maar bietjie wegblaas dit jou nie pas nie. En dis die punt wat hy so maak, né? Ons is godsdienstig, maar ons wil God inbring tot ons eie voordeel, maar God moet net nie kom inmeng in ons land. Hierso. Ai. Ja, as kyk 'n bietjie verder, skryf hulle oor ander lande en hulle sê, Brazil is just a few months removed from a biblical battle in its last elections. One poll ahead of voting day indicated that nearly 60% of the electorate considered religion as important
factor in swaying their ballot. To defeat the staunch evangelical Jair Bolsonaro, emerging President Luiz Inácio Lula da Silva was forced to fight him on his own holy turf, promising Catholics that he would retain the country's values. Labeled as the devil by his opponent's wife Michelle, one such promise he made was to keep abortion banned, except where the mother has been raped or her life is at risk. With war raging in Ukraine, President Vladimir Putin has used the conservative ideology of the Russian Orthodox Church to villainize anything that might be construed as soft Western values. In November, he signed an upgrade to the gay propaganda bill, effectively making it illegal to promote homosexual content of any kind. Ja, ons laaste week het jy nog gelees hierso van Putin daar, nee, oor die Paasnaweek by die Russisch-Orthodoxe kerk ingaan en hulle prys en hulle steun kry en so voort. Soos, lyk my al die politieke partye is maar baie slim, nee, hulle wil die kerklikes wil hê, want hulle stem reg, jy mag goeie vriende maak en so voort. Maar solank erkenning gee vir kerke is goed, maar mens wil 'n bietjie meer balans daar sou kry. Ja, en we gaan verder en sê, in India, deepening divisions along religious lines have characterized Narendra Modi's presidency. A regime author Arundhati Roy earlier this year described as violent Hindu nationalism underwritten by serious corporate money. Ja. Dan eindig hy af, so hy sê, God is everywhere. Evidently, he doesn't have time for our petty politics. Ja, en maybe we can say our petty attitudes, waar ons God elke keer op 'n onvanpaste wyse inbring. Ja, bid tot God, bring hom in, daar is 'n opperheerser. Wêreldwyd lyk my gebruik hulle die kerk, né? Die politici. Nou, en een ding wat my baie interessant hierso is ons sien hier die hele berig, selfs met die titel waar God as 'n vroulik gegee word, hoofletter H, en selfs aan die begin van die artikel, sien ons nou hier in die heel laaste sin, hoe hulle sê, maar God, hulle sê, he doesn't have time for our petty politics, en dis nou met 'n klein letter H hier geskryf, en dis maar net vir my vreemd hoe die man sy storie so verander van hierdie vroulike entiteit, nou na 'n manlike op die einde van die dag. Ja, daar is 'n sekulêre koerant wat nou kyk na godsdiens en hulle behoort eintlik 'n hoofletter H te gebruik, behalwe as hulle ongelowiges is. Jy weet, dan maak dit nou nie saak nie. Ja, interessante berig, nee. Wêreldwyd is dit 'n kwessie uitdaging. Ja, nou kyk 'n mens hierso na die prente aan die berig en kyk hierso, daar staan die pastore en die heiliges en daar met die hand op Zuma se kop seën hom. Nou party kerk is baie polities geaffilieerd. Jy sien? Nou sê die beskrywing daar divine silence. Jy sien, kyk die woordspeling, divine silence. Jacob Zuma receives blessings from pastors and preachers at the interfaith gathering held in May 2017 to pray for him at the height of state capture. He resigned as president 9 months later after pressure from the ANC itself. Nou gaan hy na die kerk vir seëninge, maar soos at the height of state capture, op die hoogtepunt van al die skelmstreke, né? En natuurlik interfaith, jy moet soveel as moontlik by mekaar kry daar, né? Ja, die ander prentjie wat ons ook nou vroeër in die middag sien is divisive, en het sê Narendra Modi, India's Prime Minister, has deepened mistrust between Hindu and Muslim citizens. Ja, ek dink hy het 'n baie moeilike taak, want jy het Hindu is 'n groot, sterk geloof en moslems is die minderheid, maar hulle laat nie op hulle koppe sit nie, en jy het nasionalistiese Hindus en dan die moslems, en hulle sê een van die berigte later, India het die tweede grootste populasie in die wêreld na China, en hy is besig om China
moontlik verby te steek. So dit is 'n geweldige uitdaging. Goed, kom ons kyk na die volgende brug hierso. Weer eens kyk, hier is die prent. Heel bo staan God is everywhere. Daar sit 'n man, kyk daar agter is die 10 gebooie in Hebreëus geskryf en daardie man lyk bietjie moeg. Weet nie, moedeloos ook nie, né? Baie interessante goed. Ons sien daar 'n 6-punt ster en ons sien hierso die menorah of die kandelaar wat in die heiligdom voorgekom het. En ek dink daar selfs 'n beeldjie van 'n vuurtjie of iets daar agter. Is 'n paar interessante dinge wat mens hierso kan raak sien. Miskien is die persoon 'n Joodse rabbi of iets. 'n Mens weet nou nie, of miskien is dit 'n prentjie, ek weet nie. Ja, kyk hierso. Hierso is die deel van die antwoord. Father in Jerusalem. Dus hy is blijkbaar in Jerusalem afgeneem hierdie ding, né? My father, the minister, had doubts about his belief until his death. Blind faith is not a respectable position for me. Ja, maar die Bybel verwag mos ook nie blinde geloof nie. Nee, glad nie. Hy mos daarso feite en inligting ensovoorts. Jy kan mos jou geloof baseer op feite en beginsels. Nie net in blinde geloof nie. Ja, jy moet in God glo, ja, maar hy gee jou voldoende om in te glo. Absoluut, ja. Ja. Nou is hierdie eintlik 'n berig deur 'n seun wat praat van sy pa. En sy pa was 'n kerklike dominee of priester of predikant, eintlik is predikant seker die beste woord hier. En nou is die opskrif hier, the non-believer's believer. He's a believer but also a non-believer. I say at some point you need to admit you don't know everything. But not knowing something does not mean that what you choose is to believe is true. It wasn't long after finishing high school that I knew I was going to have to make some changes. I was given the official freedom by my parents to decide how to spend my Sunday mornings. I swiftly stopped going to church. Dis nou 'n bietjie jammer, soos kerk toe gaan was hom net 'n gewoonte, ritueel. Niks daaraan nie. As jy iets beteken, dan hou jy aan. As dit nou maar net 'n ritueel is, niks zeggen, dan maak nie saak nie. Ja. Stop. Soek beter ding om te doen. Dan gaan hy aan die som. My lingering wonder of an afterlife was exposed as I asked my father shortly after she was gone. Na sy ma se dood, né? Where is she now? He didn't have a direct answer, surprising at the time. I remember him attempting to construct something along the lines of, depends on what you believe. Nou, dis ongelukkig die antwoord van baie liberale teoloë. Dit is of so, hang af hiervan en hang af daarvan. Ja, ek dink is hartseer hoe die Bybel is eintlik so duidelik oor wat gebeur as ons sterf, en ons sien selfs hoe baie dominees of predikante nog nie hierdie waarheid self gevind het nie, en hier soos die man, hy het groot geword in 'n gelowige huis, en hier sterf sy ma, en sy pa se enigste antwoord op sy groot vraag is nou, dit hang maar af wat jy glo. So hy sit eintlik die bal in sy seun se hand en sê vir hom, dink maar wat jy wil, as hy in die hemel is, dink so, as hy nie is nie, as hy nie hel is. Ons weet nie wat in sy verbeelding daar kon aangaan nie, maar sy pa het self ook nie eens 'n antwoord vir hom gehad nie. Laat my dink aan my oom. Hy is nou al oorlede, oom Herman. Maar hy het gesê, hy soek altyd 'n prokureur en 'n man met een hand. Hulle moet van hom kom sê, on the one hand it may be this, and on the other hand, it may be that. Hy wil a one-handed man hê. It is this, the Bible says that's where you get it. Moenie kom sê on the one hand, maybe this, other hand, maybe that nie. Hy soek 'n een-man hand daarso. 'n een-hand man, moet ek liewer sê daar. Laat 'n mens dink nou nogal nee. Ja, en ek dink om ook net perspektief te gee vir die kykers oor die waarheid is, skrif is baie duidelik dat wanneer ons doodgaan, is ons in 'n toestand van rus, in 'n slaap.
en dat wanneer Christus terugkom met sy tweede koms op die wolke en die engele saam met hom, dan gaan die dooies opgewek word en verheerlikte liggame kry. Ons sien dit in 1 Tessalonisense 4. So ek gooi het maar net daar buite vir die kykers wat dalk 'n bietjie nog self vra het oor hierdie. Ek dink ek en Werner het ook onlangs 'n reeks gedoen oor dieselfde vraag, en dit sal goed wees as die kykers die kans kry om dit ook te gaan kyk oor die toestand van die dood en ook hoe beantwoord mense hierdie vraag, want ons het presies hierdie vraag aangevat van as mens nou by 'n begrafnis is, hoe help jy 'n familielid reg wat nou 'n distorte persepsie het van waar sy geliefde nou is. En dit is 'n baie goeie reeks wat ons daaroor gedoen het, 'n goeie opname wat ons gehad het. So, ja, kyk hom asseblief gerus kykers. Dit is Ek dink dis op YouTube, ek kan op YouTube ook op Homebase se kanaal op YouTube, ja. Wat is die program vrae en antwoorde op? Wat moet Dit hulle is kyk? jou vraag beantwoord. Jou vrae beantwoord. Tik dit in jou vrae beantwoord en Homebase TV en dan kom die program. The other endpoint is the same. Atheism is not the conclusion of reason. It is a decision one makes without having any more facts than a theist. Ons gaan nou terugkom na daai enetjie toe. Any rational person must come to a point where they see the scale tip, the cookie crumble, where they need to be honest with themselves and see the point where they can no longer rely on empiricism, where they need to dissect that which they were raised to believe and see what they are choosing to believe. A theist who declares this is what I am choosing to believe is a respectable position to me. Blind faith is not. Default acceptance of assuming you were miraculously born into the one true religion is also not. 'n Punt wat ek hier uit wil haal in die eerste stuk wat ek hier geleer het, is hy sê eintlik maar ateïste en 'n theist is iemand wat glo in 'n God, so dit is nie noodwendig net Christene nie. En hy sê hierso eintlik, hulle het eintlik almal dieselfde hoeveelheid feite. En ons weet, dit is nie die waarheid nie. As ons gaan kyk na die skrif, die Bybel homself, of die Bybel self, en ons sien profesie, dit is iets wat 'n ateïs nie het om op te val nie. Ek dink 1/3 van die Bybel bestaan uit profesie, dinge wat gesê was jare voor dit gebeur het. Ek meen selfs in Daniel 9 sien ons hoe Christus se koms geprofeseer was tussen 500 en 600 jaar voor sy koms. En hierdie stelling wat hier gemaak word van dieselfde hoeveelheid feite is eintlik glad nie die waarheid nie. Maar wat ek van hou is waar hy sê, atheism is not the conclusion of reason. Met ander woorde, wat hy sê is, as jy alles uitdink, gaan jy nie noodwendig 'n ateïs word nie. Party mense dink, ja, godsdiens, Christelikheid is baseer op geloof, maar as jy nou op feite kyk, dan gaan jy ateïs word. Nee, dit is nie so nie. Jy moet kies op beskikbare feite wat jy daarin wil glo. Ja, en elkeen moet besluit, en dan eindig hy af daar, that religion you were born in may not be the true one. Jy moet evalueer en kyk, wat is daardie geloofse brondokumente, wat sê dit, hoe geloofwaardigheid is dit, ensovoorts. Ek het 'n baie goeie boekie daar by die huis, daar's ook video's daaroor, van die een man was nogal 'n Hindu dokter, wat al die gelowe ondersoek het, Hindu, Moslim, Islam, Christendom ensovoorts, 7 gelowe, en hy het 10 vrae gevra van elkeen, 10 vrae en hulle ondersoek. Wie het hulle boeke geskrywe, van waar, wie was hulle hoofgesegsman, hoe was sy einde, hoe is hy dood, wat het met hom gebeur, ensovoorts. Die naam van die boek is Come Search With Me. Come Search With Me. Hy het gesoek na die waarheid, en toe hy as Hindu besef, die godsdiens wat die mees geloofwaardig is die Christelike godsdiens. Is die enigste ene waar die hoofskrywer aanspraak maak, hy is God. Enigste ene wat opgestaan uit die dood. Enigste ene wat daar die graf leeg is. Jy kan nie gaan sy graf aanbid daar nie. Enigste wat sê, hy kom weer. Die aansprake van die Christelike geloof
is onvergelykbaar met ander gelowe. En toe word hy 'n Christen. Baie interessant, ja. Sure. Laat 'n mens dink die dinge, nee. Kom ons kyk nou die volgende berig aan hierdie koerant. Nou sê hulle hier die ene, weer eens opskrif daar, God is everywhere heel bo, not worth fighting all the ritual. It is simply too tiring and maybe hurtful to keep telling family that you are a non-believer or agnostic. So it's best just to go along with them. En nou is hierdie enetjie die verhaaltjie daar van hy, waar hy in 'n bus ry, van Johannesburg na Zimbabwe toe. En nou sê, then things got weird. The co-driver who would take the wheel halfway through the trip to relieve his colleague came and stood in the middle of the bus aisle, very close to me in fact, and asked if someone would please pray for a safe journey. Hang on, is this a Christian-based bus company then? I asked my neighbor in the adjacent seat in bewilderment. This was my first bus trip home. Previously, I'd either flown or travelled by car between Zimbabwe and South Africa. No, all long-distance buses do it, she whispered back. There's always prayer before the start of the journey for a safe and accident-free trip. And so began another ritual that I found myself participating in without really participating as a non-religious person living in a world, deeply religious part of the world. Nou ja. Ek lees vir ons verder. And as usual, I felt a deep sense of envy and isolation as the people around me murmured affirmations, seemingly in no doubt whatsoever that God was present in the bus and could hear their supplications. In Southern Africa, you cannot escape religion, whether you are a believer or not. Ja, wel, ek is bly dat nie in opstand gekom nie, party ateïste kom in opstand en maak beswaar, maar dis my 'n pragtige gebruik. Ek het nou nog nou busse gery sowel 'n bit nie, maar as dit so is, dan is my 'n pragtige gebruik daar. Ja, dit is mooi. Ek en my vrou ook in 2020 Malawi toe was vir 'n rukkie en dit is 'n groot tripie. Ek dink ons was 39 ure per tripie op die bus. So jy klim vanoggend 8 uur op die bus en môre aand 11 uur klim jy af in Malawi. En daarso was dit ook vir ons mooi hoe dus ons het met Intercape gery en is vir ons mooi hoe daar gereeld gebid was, maar ook hoe daar op die skerms net Christelike films gespeel was. En dit was vir ons buitengewoon. Ons het nie geweet hier is die gebruike van die busstasies en die organisasies nie. So dit was ons baie mooi om dit te kon beleef. Ja, ek dink veral op busse is gebed nodig, want om te ry is 'n gevaarlike ding daar. Nou die volgende berig waarna ons hier kyk is weer deel van dieselfde tema God is everywhere, soos ons sal bo sien. En die titel van die een is Looked After by a Guardian Angel. En het gaan 'n bietjie verder, het sê, Game rangers, the custodians of the natural environment, who face dangers from wildlife and poachers, use faith to inspire them. En is mooi hierdie prentjies wat ons hier sien van hierdie veldwagters en so, hoe die een, hy sê, ek dink die boek sê Grace for Today. Ag, dis pragtig, en ek begin vir ons hier lees, het sê, Moments after he was bitten by a black mamba in 2015, innocent Buthelezi said a fervent prayer. As he prayed, he said he felt the presence of God. Immediately, if you're a believer in God, the first thing you're going to do is start praying, said Buthelezi, a section ranger at a private game reserve in Limpopo. Throughout the whole process, I was praying. He spent 5 days in the intensive care unit at Mediclinic Nelspruit undergoing treatment. I remember one day all the nurses had left, they had taken all my details and given me the anti-venom, but then after everybody left, there was one nurse who came in. She was wearing white, and they told her to please look after me. Ja, dit is vir my 'n mooi beskrywing. Ek moet sê, as ek in 'n krisis is, ek weet nie of ek nou so gekondisioneer is of wat ook al nie, maar ek dink, en dis met alle Christene so, die eerste ding is,
Hemelse Vader help my, of wat, jy weet, jy self so ingestel, by default, om te vra vir die Here se ingryping of hulp, of wat ook al, is my pragtig, laat dit vir hom ook so, die geval is daar. Dan gaan het aan, so after being discharged, he returned to the hospital to thank the nurses who had cared for him. I asked for that particular nurse and they told me, we don't know who you are talking about. I told them that she was wearing white and they told me, we don't wear white at this hospital. Everybody I've told the story to tells me that that was probably my guardian angel that was sent to look after me. Dit is nie pragtig nie. Ja, nee, mens weet nooit. Dan eindig hy af hiersof, hy gaan verder aan sê, for Buthelezi is a member of the Game Rangers Association of Africa and a committee member of the South African chapter. Christianity underpins his work in nature. Our faith in God's word, in all his doings in our lives and in my life in particular. Wat 'n pragtige getuienis, né? Ja, en wat 'n voorreg. Ek meen, hy is hier so in die natuur en ek dink baie mense verwys na die natuur as die tweede boek of God se tweede boek. Ja. Want daar's soveel wat ons kan leer van God net deur die natuur te aanskou. En is my mooi hoe ons hierdie voorbeelde het van wildbewaarders in die skepping besig om die skepper krediet te gee vir sy goedheid. Absoluut, pragtig. Ok, nou die volgende een wat hy het, weer eens, die opskrif daar, God is everywhere, dan sê, religion can be joyful, but some reject it, and they can be ostracized. Nou, wys hy the major world religions in Southern Africa, 1900 to 2050. En hy begin hier by 1900, nou kyk, Christians het vanaf so wat 38% gegroei tot hierso naby 80%. Ethnic religions het afgeneem van oor die 60 tot hierso 4-5%. Dis nou inheemse godsdienste. Hulle het of oorgegaan na Christendom of gecombineer, of 'n kombinasie gevorm daar. En dan Hindoes en Moslems bly baie laag, soos daar was maar min groei onder hulle. Dan het hy the top least religious countries by percentage of population. Kykie, Czech Republic, ek sou dit nie gedink het nie. Tsjechoslowakije, daar was party reformers ook van daar af, was Johan Hus nie van daardie area af nie. Kan nie 100% onthou nie, ja. Dan Noord-Korea is te verwagte, Estonia, dis ook daar in Europa, Japan, ok, hulle het Shinto godsdiens, China, 50%, 54%, dis nogal baie, dis nou Hong Kong, China, 51%, Suid-Korea, 46%, Latvia, 45%, Nederlands, 44%, Uruguay, 41%. Mense sou dink Nederland is meer, né? Dan the top least religious countries by number of non-believers. China, volgens die getalle, mees ongelowiges, dan Japan, kyk, dan Amerika. Geweldige verlies aan godsdienst daar, né? Vietnam, Suid-Korea, Rusland, Duitsland, meer ongelowiges as in Rusland, ek kan dit nie glo nie. Frankryk, Engeland, dit is nou Europa wat daar nou hulle godsdienst verloor, né? En dan, the 10 least religious countries by public perception, the developed countries, Australië, hulle sê Australië is baie ongodsdienstig, of min godsdienstig, né? Swede, Duitsland, Nederlands, Nieu-Seeland, Luxemburg, Denemarke, Canada, Frankryk, Oostenryk, Dan hier so, most countries with apostate laws on the Middle East and North Africa. Dis te verwagte waar die moslimlande is, né? 65 in die Midde-Ooste, 14% in Asia Pacific, 4% Sub-Saharan Africa. 90% of Middle Eastern and North African countries have laws against blasphemy. Jy mag nie teen God vloek en aanhang nie, né? 34% in the Americas,
90% in the Middle East and North Africa, ja, as hy vir Mohammed of Allah daar sal slegs sê, dan kap sommer jou kop af. In Europe en Asia ensovoorts. Ja. Nogal interessante statistieke daarin. Goed, volgende het ons weer in dieselfde tema van God is everywhere, het ons Muslims must be earth's guardians. There is a duty to show kindness, preserve life, care for the natural environment and not waste water. Ek lees van ons hier dat sê, be merciful to those on the earth and the one in the heaven will be merciful to you. This is taken from the Hadith, sayings and teachings of Prophet Muhammad, peace be upon him, sê hulle daar so. Okay, soos 'n hadith is iets wat Profeet Mohammed daar hopelik gesê of geleer het. En 'n fatwa is wat een van sy volgelinge sommer sy woorde gebruik of die Koran gebruik om nou hierso te maak, reëls uit te spoek en uit te gooi daarso. Ja, soos ek het, is die Koran is dele van ons Ou Testament en dan ook glo ek het hulle Jesus se direkte woorde. Hulle glo Jesus was 'n profeet, so hulle het sy direkte woorde het hulle. En dan die hadith is die skrywing of die goed wat Mohammed alles geskryf het, word nou in daai groep gegooi as die hadith. Dis so ek dit het. Maar ek lees vir ons verder en dit sê, the prophet also strictly warned against polluting land and waterways and forbade the unnecessary cutting down of trees and advised that people plant trees. En nog 'n stuk, 2 hadiths talked about how people receive eternal paradise for the kindness they showed to dogs who were thirsty. Their sins were forgiven. Another hadith notes how a woman was punished with hell after allowing her cat to starve to death. En ek het 'n vraagteken daaroor, you receive eternal paradise when you look after the dogs and your sins are forgiven. Dis alles op werke en dade, né? Ja. As jy goed is vir jou hond, dan word jou sondes vergewe. Ek sien nie mooi die korrelasie daar nie. Ja, nee, dit maak ook nie vir my baie sin nie. Maar ek sien die beginsel is vir my baie mooi. Ek meen, God het ons ook, ons sien in die tuin van Eden, Adam en Eva se werk was ook om te sien na die skepping. En dis eintlik hierso sê hulle prys nou hierso die moslim geloof en ook vir Mohammed, maar al wat hy eintlik doen is, hy sê wat God al jare terug vir die mensdom gesê het, is dat ons moet eintlik kyk na die natuur, en ons sien in die geskiedenis van Israel ook, hulle leefstyl en hulle professie was om boere te wees, en vir baie van hulle, dit het nie gegaan oor hulle kon meer geld maak, of omdat hulle forceerd was om daar te wees nie, dit was net oor hulle het gebly by dit wat God oorspronklik vir hulle gesê het hulle moet doen, moet omsien na die land, omsien na die diere, en hierso sien ons hoe die moslims eintlik maar net weer presies dieselfde sê, wat die Bybel ons al lank al leer, maar die Bybel leer ons wel nou nie dat jy extra brownie points by God kan kry wanneer jy hierdie goeie dade en so doen nie. Ek dink dit moet eintlik maar net deel wees van jou karakter om te sien. En slegs deur vir Christus vergifnis te vra vir ons sondes, kan ons vergifnis van ons sondes kry. Absoluut, ja. Nee, ek is bly vir die beginsel daar, soos jy sê, dit is nie uniek nie, ek is bly ons Christelike godsdienste is meer gebalanseerd daar. Dan sien nou interessante ene, the carpenter calls on his ancestors. Nou ja, ek het altyd 'n vraagteken as ek sulke berigte sien met ancestors, en die opskrif heel bo in die hoek is weer God is everywhere, né? Dan sê hy so, Fano Buthelezi believes his traditional faith with a mix of Christianity and Islam keeps his wood workshop going amid Eskom's blackouts. Ja, hy meng nou daar al die godsdienste. Fano Buthelezi, a carpenter who spent about 2 million to start his workshop in Katlong, Gauteng, Raps, is Isifandla to stress his ancestors intercede in protecting his business amid Eskom's blackouts. Isifandla is a bracelet made from a goat or cow skin that is worn by Africans
after completing an ancestral or spiritual ceremony. Ons het 'n ruk gelede gehad in die Koerantberigte waar van die skoolkinders hierdie gedra het, en toe het die skoolleiers gesê, jy mag nie dra nie, en toe is daar nou weer groot besware, groot bakleur en al die tipe dinge. So dit het 'n sterk godsdienstige konnotasie daardie ding, né? Buthelezi places African spirituality at the center of his entrepreneurial journey. He is Umzulu, who is proud of his culture and spiritual background. I'm a firm believer that, yes, there is a God who is above us all. But working with God, there are angels, being my ancestors. Nou ja, daar's 'n verskil tussen angels en ancestors, né? Dis dieselfde ding nie. And those that walk before me, who intercede on my behalf. Dis nou weer 'n mengelmoes, né? Jou voorvaders kan nie vir jou daar intercede vir jou nie. Dit is half te bring in katholieke idees en voorvadergeeste en al die tipe dinge. Ja, en eintlik wat hy sê is, sy voorvaders vervang die rol wat Christus eintlik vir ons staan. Daaroor glo baie van die mense so vas in die voorvadergeeste. Dan eindig hy af. Spiritually, I've learned from Muslim people say that my culture, my religion, and my everyday existence must be in sync. Ja, dit is korrek, is goed. And whatever I do, I will come to work, I will not only pray my Christian prayer, but also let my ancestors that I've arrived at my workshop. Please guide me and watch over me as I work. En dit is die gevaar van baie mense met Afrika godsdienste wat jy nou alles inmeng daar en nie die korrekte sning het van godsdienst nie. Ja, en dit is baie algemeen in ons land. Ek dink, so as mens nou Europese lande in Amerika en so toe gaan, is dit dalk minder algemeen, maar dis skrikwekkend hoe gereeld mens eintlik mense raakloop wat hierdie selfde siening het op goed. Toe ons ook die bustripie op Malawi wat ek vroeër van gepraat het ons juist sulke vrou ook raakgeloop wat agter ons gesit het. En haar oortuiging was dat eintlik baie dieselfde, maar ook dat daar is 'n God en almal, maak nie saak wat jy glo nie, solank jy net aanbid, ons almal aanbid tot dieselfde God. So sy het gesê, as sy by die Hindoes kom, aanbid sy soos hulle, as sy by Islam kom, aanbid sy soos hulle, en by Christene gaan sy kerk toe, en so wil hulle al hierdie goed saambring, en dit werk eintlik nie so nie, dit werk nie so nie. Ja. Ja, volgende het ek vir ons hierso, The Prophet's Feel-Good Theology, en dit gaan hierso oor Bob Marley, die bekende sanger, en het sê, Christianity tells us to worry about hellfire. Bob Marley tells us, don't worry about a thing. Drew Forrest looks at the Jamaican singer's timeless appeal. Lees ons hierso. But as so often with his master songsmith, seemingly trivial words carry a weighty subtext. Music is an irresistible, quasi-religion imperative. I can't refuse it. Almost a destiny. What to be, got to be. En verder sê dit, African-American theologian Noel Erskine points out that Rastafarian women subject to the kingman or godman are generally confined to rearing his children and keeping his household. In his book, From Garvey to Marley, Erskine shows how Rastafarianism refuses deep-rooted patriarchal attitudes in Jamaica with the Hebrew Bible's fixation on female modesty and ritual cleanliness. In line with the Levitical Code, menstruating women are considered unclean and may not join in worship or prepare food. Idrins, which are male Rastas, tend to view them as the corrupting descendants of the temperous Eve. Because their hair is their beauty and their shame, they must cover their heads, while men flaunt their dreadlocks in compliance with Rasta Ital Leviti, natural living. At Shashimi, this is taken to extremes. Women going to market are reportedly timed to guard against infidelity and punished if they return late. Marley had 12 children with 7 mothers, but in matters of sex, he was no conventional Rastafarian.
He is virtually unique in popular music as a self-styled prophet, jazz emissary, who composed some of the world's most soulful love songs. There is none of the misogyny and strutting machismo that perverts gangster rap and Jamaican dancehall. Weer is 'n self-styled prophet. Hier is 'n self-styled prophet. Dan eindig het af hierso. But temperament, he was a lover of freedom, but Rasta culture, flowing from a small decentralized movement with no hierarchy, liturgy, or official dogma. That's interessant. Strengthened his sense of being a barefoot prophet, divinely mandated to speak his mind. There ain't no rules, ain't no vow, but we can do it anyhow. As jy woordspeling daar. Maar kyk dan, no hierarchy, no liturgy or official dogma. En daaroor is dit 'n feel-good theology. Is 'n baie goeie opset. Ja, ek dink die groot probleem as mens nou terug gaan na die titel toe, is hy het gesê, Christendom leer die bangheid vir hellvuur. En ek dink dit is ook 'n baie distorte siening oor Christendom, want Christendom gaan nie oor jy moet bang wees vir die hel en daarom aanbid jy vir God nie. En ek dink dis die siening wat hy gehad het en nou sê hy daai liedjie van Don't Worry About the Thing. Maar hy sit die pot so bietjie mis met sy siening in daai opsig oor ons geloof en wat ons glo oor hoekom ons vir God aanbid. En dit is nie om 'n prys te wen of om pyniging te mis nie, maar dis werklik omdat ons vir God liefhet en hom die eer wil gee wat hy verdien. Ek dink daar was enkele groot predikers wat hellfire en brimstone gepreek het, jy weet, mense bang gemaak het, maar oor die algemeen is dit nie, jy's 'n gelowige omdat jy vir God liefhet, omdat jy hom wil sien, nie omdat jy bang is vir die hel nie. So dit is miskien in 'n baie klein persentasie van dinge as dit jy bid nie uit vrees uit nie, jy gaan bid uit liefde uit. Dan sê jy so 'n berigie, kyk jy so, the second coming of Jesus. En nou weer eens is daar 'n baie groot konsep en opskrif in die Bybel, né? Maar kyk, wat is dit nou hierso? At footballing 3 days and 3 nights in a cave don't appear to have affected the striker's performance. Easter is upon us. Yeah, Easter, ons praat oor Easter, né? Likewise, as predicted by the drafting committee that wrote the Bible all those years ago, the second coming of Jesus. Not a bad call on the part of the authors. Nou gaan hierdie eintlik oor hierdie sokkerspeler, Gabriel Jesus, wat nou beseer was en vir 'n hele ruk nie kon speel. Nou speel hy terug. Nou is dit the second coming of Jesus, wat hulle nou hier aan verbind daar. Ja, nou ja, dit is nou nie vir my die beste voorbeeld nie, en ek is miskien 'n klein bietjie godslasterlik self wat 'n mens kan sê daar. Ja, nee, absoluut. Kyk, eindig hulle af hierso. The Redeemer has returned. Nou ja, partykeer moet mens pas op as jy die voorbeelde te ver is of vat. Ja, nee, ja. Volgende het ek hierso vir ons weer in die tema God is everywhere, en die titel is Bombs don't hit non-believers only. God is in every dark corner, say those who have suffered in Ukraine, Mozambique, and the Middle East. This prompts the centuries-old question, where is God amid the rubble of war, death, and suffering? Gaan we 'n bietjie verder en ek lees vir ons. He does not question why God allowed the Russian invasion to take place and the war to continue. Instead, he urges fellow citizens to take heart. The truth is that God is in the midst of every dark moment, and he wants us to call on him and trust him because he's closer than ever. So baie mooi stelling wat hy daar so maak. Ja nee, hierdie uitdaging van why do bad things happen to good people and why do some good things happen to bad people, is 'n fundamentele vraag. Hoekom is daar lyding en hoekom ly Christene veral? Jy gee hart vir die Here en dinge gaan nie beter nie, né? Dit is 'n fundamentele vraag daarso. Wat sê jy nou nog verder daaraan? Hulle sê verder hierso, amid the devastation and almost constant change, the aid worker still believes that our future is secure.
Although the struggle or pain which our final hour might bring causes fear, we have no doubt about the glorious eternal existence which will follow. I do not have to worry whether I have attained a level of holiness or good works which is good enough to enter into God's loving presence. Jesus has already attained this for me. Dit is nou weer direk die Christelike perspektief, né? Nie een van werke nie, maar Christus het daar die prys vir jou betaal en daarvoor is ons gered. Verder lees ons, Gert Breed, a retired professor at Northwest University's Faculty of Theology, said that at times, external and internal circumstances are so dark that we cannot experience that He is with us, but that this does not mean He is not there. Ja, ai. Baie mooi, en ek dink baie keer, soos wat Dr. Vroeg gesê het, van hoekom gebeur goeie goed met slegte mense en slegte goed met goeie mense, en ek dink wat ons moet verstaan is, daar is nooit 'n belofte ook in die skrif gewees, dat wanneer jy vir God aanneem, dat dit net goed sal gaan nie. Ek meen inteendeel, ons lees oor baie dele in die skrif, waar jy sê, dat jy gaan vervolg word as gevolg van jou verloof, en ek wil nou nie sê dat dit gaan slegter gaan met jou as jy 'n Christen is nie, maar jy moet bewus wees daarvan, dat nie net op jou geestelike lewe gaan jy uitgedaag word nie, maar God is nie, die Engels sal sê, respecter of person. God hanteer nie hierdie persone beter as daai, omdat hy liewer is vir hulle of vir daai of so nie. Hy is lief vir almal. En ons lees aan die einde daarvan Matteus 5, hoe hy sê, hy laat die son opkom oor almal, hy laat die reën val oor almal, hy het nie gunstelinge nie. Hier is nou 'n direkte kontras met hierdie brug van Bob Marley, the Prophet's feel-good theology, né? Die Christendom is nie 'n feel-good nie. Ja, die Here wil jou seën, hy wil laat dit met jou goed gaan ensovoorts, maar die werklikheid, dit sê so, né? Throughout the Bible, it's clear that God does not always protect His followers from getting hurt, said Bril. God also does not always reveal why bad things happen. But when we shift our focus from what we don't understand to what we do understand about God, the cross and His love, there's peace in our lives despite the pain that is still there. Brett added that when God does provide reasons for the hurt we experience, it's clear that hardship can make our faith grow. When I persevere in faith despite the hardship, I glorify God with it and people see my faith in Him that much more clearly. Ja, baie mooi balans wat hy daar probeer inbring in daardie berig. Nou ja, dit was nou die hoofitems in hierdie koerant van the God edition, is daar een of twee minder belangrike berigte. Ek hoop ek sien nou volgende jaar op Paastyd weer, dan gaan ons weer deur die God edition van Mail and Guardian volgende, om te kyk wat praat hulle so. Hulle sê hulle klomp verskillende invalshoeke wat elkeen sê, maar hulle sê tog sin ook in al daai dinge en bietjie beligting daarmee. En daarmee gaan die kykers, ons tydjie klaar, ons moet vir die totsiens sê. Mag u 'n geseënde week hê, mag u die geloof behou, al gaan dinge sleg en moeilik. Op die oomblik het Homebase ook uitdagings, finansiëel. Ons gaan aan in geloof, laat u as kykers sal ons ondersteun aan hierdie moeilike finansiële tyd, wat ons tans beleef, ongelukkig. As jy 'n bydrae kan maak vir Homebase, sal dit baie, baie prysgestel word. Baie dankie en mag die Here seën in die week wat kom. Totsiens. En al ons kykers wat ook getrou elke week inskakel en ook vir die eerste keer die weekie was, baie welkom aan julle. En ongelukkig sê ons nou totsiens, soos Dr. Ficker ook nou self gesê het. Ons sien uit om julle volgende naweek weer te sien op die program Godsdiens en die Koerante. Dr. Ficker, baie dankie. Mooi bly.